Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Ek en die mooi span het iemand in ons stoel vandag wat ongelooflik talentvol is. Sy is 'n sangeres en skryf ook liedjies vir ander kunstenaars. Meeste van julle sal haar liedjie Lovers Lane herken. Ek stel bekend Janie Bay en ek speel gerus 'n stukkie van haar musiekvideo Die Einde. Jy het vergeet, ek geweet, daar's net een by wie ek wil wees. Die pad is oop vir jou en my. Daar's niks wat ons keer nie, niks te begeer nie, oor begin. Dit voel dalk so, maar ons altyd weer. Dis nie die einde nie, dis nie die einde nie. Goeiemôre julle, dis 'n voorreg om weer deel te wees van die mooi insetsel. Vanoggend gaan ek Janie Bay se kleuranalyse doen. So, kyk saam met my in watter klere sy die mooiste blom. So ons gaan begin met die goud en die silwer om te kyk of jy 'n warm of 'n koue ondertoon het. Baie mense het 'n neutrale ondertoon. Okay. Dan lyk die goud en die silwer ewe mooi en jy voel nie daar's een wat uitstaan nie, Ja. maar gewoonlik is daar een wat uitstaan. Goed. Okay. So, silwer is mooi. Ek voel dit laat jou oop op. Die silwer en die blou is gewoonlik 'n mooi kombinasie. Kom ons kyk wat gebeur met die goud. Kyk, wat dink jy? My heart the gold. Dis vir my moeilik om te sê, maar Ja. ek weet nie. Ek dink soos jy sê al twee lyk kan werk, maar ja, ek dink goud. Die goud is baie mooi. So, een van die goed waarna ons kyk is wat maak dit met jou complexion? So Ja. veral hierdie daai healthy flush wat mens kry. Ja. As jy gelukkig is en as jy genoeg water drink Ja, en ja. Ons kyk na jou complexion, ons kyk laat dit jou oop pop en ons kyk wat doen dit aan die vorm van jou mond. Ja. So laat dit die vorm van jou mond mooi lyk en mooi vroulik lyk of dreineer dit bietjie die lewe uit jou mond uit. En dan die laaste ding is die kakebeen. So kyk bietjie, definieer dit jou kakebeen of voel dit of jou kakebeen verdwyn in jou Okay. nek? Ek weet dit klink Ja. vreemd. Ja. Okay, so kom ons kyk gou weer. As jy na daai paar goed kyk. So ek voel die definisie. Kyk jou kakebeen, Ja. jou mond se kleur, Ek sien dit. jou complexion en dan die ander ding wat ook baie help is as ons nou die klere veral gaan doen. Voel dit of jou gesig connect met die kleur, soos nou met die goud of nou as ons die reënbooglappies doen. Ja. Of voel dit of die kleur geïsoleer is van jou gesig. Soos amper waar die kleur eindig, Ja. eindig dit. Ja. Maar soos nou met die goud voel ek hy vorm 'n beautiful geheel prentjie met jou hare, jou features Ja. en alles. Ja, Okay, ek stem. so jy het 'n warm ondertoon. Golden. Dit kry. Okay. So, ons begin, hierdie is deep winter. Mm. En wat sien jy, Janie? As jy nou so kyk. Ek weet nie dit lyk vir my reg nie, maar ek mag presies. verkeerd wees. Dis 'n goeie reaksie. Dis Ja. vir my baie donker en swaar. Ja. So jy het van nature baie bright, helder, ligte features. Ja. En dit beteken nie noodwendig jy's in 'n bright seisoen nie, maar oor die algemeen beteken dit jy sal met meer helder klere gaan jy meer blom. Ja. So hierdie is dis baie mooi klere, maar hy's my baie swaar. Ja. Ek voel hy ons soek 'n halo effek oor jou Ja. gesig en ek Ja. voel nie ons kry dit met hierdie nie. Okay. Wat dink jy van hierdie palet? Ek dink is bietjie beter, maar maybe nog 'n klein bietjie vaal. Ja. Maar bietjie beter as wat Yes. ons nou net gehad het. So die warmte van hierdie is vir my mooi. Ja. Maar hy dreineer bietjie die lewe uit jou gesig. Ja. Ek soek daai wat ons met die goud gesien het waar jou lippe kleur het, jou healthy flush, jou oë pop. So die warmte van hierdie is mooi, maar dis nog die eerste prys nie. Ja. Much better. Much much better. Hoe voel jy oor coral en turquoise en soos cream, sagte geel? Ja, ek moet sê ek het al in die verlede, as ek sê nou maar 'n baby soos baba pink of baba geel, lilac, ewen as ek daai klere aangehad het, dan het ek komplimente gekry. So Mooi soos saam. hierdie ja, die pastels, ek het al gesien van dit lyk nogal kan ook werk. Ek kan dink die turquoise veral, Ja. met jou oë pop. Ek gaan hom een kant hou, Ja. maar sover is hierdie een my gelyk. Okay, nice. Wat dink jy van hierdie happy klere? Ek dink dit lyk nice. Dit is nice, né? Ja. Wat ek wel sal sê as ek wegkyk en vir jou kyk, sien ek die klere voor ek jou gesig sien. Okay. En dis nie omdat jy nie make-up aan het nie, maar hy is vir my 'n tikkie koud en oorweldigend. So hierdie Okay. is cool winter. Yes. So omdat hy in 'n koue seisoen is, dink ek ook hy voel bietjie harsh teen jou features. Maar dis soos wat jy gesê het, ek gaan kyk na die klere wat Jy ek van gaan, hou of ek nie. weet, jy is Kyk mooi eers na die palet. klere. Ja, maar dit is mooi. Dit Ja. is 'n verskriklike mooi palet hierdie. Okay, hierso het ons pastelle maar met 'n koue ondertoon. So Ja. die vorige een wat ek gehou het, het bietjie meer 'n warm ondertoon. Ja, ek weet nie of hierdie Hy connect nie, né? Sien jy dit? Jou oë gaan baie mooi lyk in die ligte blou. Yes. Maar ons wil nie net hê jou oë moet pop nie. Ja. Alles moet. Ja. Kyk, so hier is my bietjie isolated. Yes. Hierso het ons warm en helder, Ja. which is nice. Maar ek voel hy's daai tikkie te helder. Wat dink jy? Ja. Dis baie mooi kleure. Maar as ek hierdie een moet vergelyk met die warm pastelle, sal ek eerder ligter gaan. Ja, ek stem. Okay, goed. Kom ons doen die volgende hoopie. Gee maar 'n oomblik. Wat dink jy, Janie? Ek weet nie. Dit is Dis mooi klere. Dis mooi klere. Ja. Ek weet nie of van is of dink ek weet nie of almal van hulle sal werk nie, maar ja, ek probeer om te kyk na wat jy sê. Dis baie mooi klere. Ek hou van die helderheid. Die helderheid pas by jou helder features. Maar ek voel dit oorweldig. Dis baie helder. Ja. Ek voel dit oorweldig bietjie jou features. Kom ons kyk hier. Dis vir my baie draining. Hy draineer vir my. Ja. Jou wange lyk mooi pink, maar die res van jou features verdwyn. Ja. heeltemal. Ek voel ek soek klere wat lewe stoot in jou gesig. Much better. Ja. Ek hou baie van hierdie. Ek hou baie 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 van hierdie. Ja. So dis warm. Ja. Dis mid-tone. Ek is nog nie oortuig dis number 1 nie. Ja. Maar tussen die drie hou ek die meeste van hierdie. Ek dink hierdie teal gaan nogal baie mooi lyk by jou. Sien jy daai jou oë connect lekker met. Yes. Okay. Kom ons gaan aan. Jy kan jou oë oopmaak. What do you think? Ja, ek dink dit werk 'n bietjie, right? Die blou is vir my mooi. Ek dink enige blou met jou oë gaan jou oë laat pop. Ja. Ek hou van hierdie. Wat my pla is, omdat jy baie warm golden features het. Die koudheid van hierdie voel vir my bietjie geïsoleer. Ja. So jou oë pop. Ek dink hierdie bloue is baie mooi. Yes. Kom ons kyk. Hierdie is te donker en swaar. Ja. Sien jy dit? Ja. It's very heavy, né? Nee? Okay, kom ons kyk. Dis jou happy place. Wat dink jy? Ja, ek dink so. Ek is altyd bang vir geel. Ek verstaan. Ek weet nie, like dis altyd maar ja, if it works. Ja. If it works, it works. So ek voel hy oorweldig jou nie, maar hy dreineer jou ook nie. So hy sit net lekker saam met jou features. Ja. En as ek nou jou hare ook vorentoe vat, die gold, saam met die warm en vibrant is net. Jou lippe lyk gedefinieer, jy het 'n healthy flush in jou wange, jou oë pop. Great. Ja. Ja. Maak dit jou happy. Ja. Jy het nooit in jou lewe geel gedra nie. Maar jy dit kan. lyk mooi. Ek dink So dis so mooi, hierdie blou is ook mooi. Of watter kleur is dit eintlik? Ja, dit is soos 'n warm turkoois en dan hierdie is soos 'n chartreuse. Baie soos hierdie wat ek aan het, maar net soos skakering sagter. Yes. En dan warm pink, lekker warm koraal en dan 'n warm helder geel wat jy nooit hoef te dra nie. So hier is nou net 5 van die 50 tot 60 kleure van jou palet. So ek gaan vir jou alles stuur. Oh, maar amazing. Dis 'n warm lente. Dankie. Okay. Janie het natuurlike skoonheid en het nie baie grimering nodig nie. So kom ek wys vir julle wat ek gaan doen. Ek gaan liggies haar wenkbrau invul met 'n pomade, net sodat ons daardie wenkbrouvorm kan sien. Ons almal het rooi aartjies op ons ooglede en concealer sal dit verbloem. Ek gaan 'n ligte bruin oogskadu in die waai van haar oë aanwend en 'n ligte shimmer op haar ooglid gebruik en dit sal haar oë dadelik ophelder. Julle weet nou al dat ek van 'n dun oogomlyner lyntjie hou op die ooglid en dit sal haar oë mooi vorm. 'n Laagie mascara en ek wiggle dit goed in haar wimpers. Ek het gou vals wimpers aangesit en kyk hoe oop lyk haar oë. Daarna gaan ek 'n primer gebruik om haar vel voor te berei vir die onderlaag. Janie hou nie van swaar onderlaag nie, so die onderlaag is perfek vir haar. Ek gaan 'n roombronzer gebruik om te kantoor en 'n warm perskekleur blosser vir die wange. Hierdie lipkleur is baie helder en dit pas so goed by haar warm lengte gelaatskleur. Hallo julle, dis baie lekker om weer terug te wees vandag en vandag doen ons lekker Janie Bay se hare. Janie Bay het 'n omgekeerde driehoek gesig wat beteken dat haar voorkop is 'n bietjie breër, haar wangbene staan mooi uit en haar kin is smal en puntig. Hierdie gesigsvorm het dikwels daardie elegante skerper kaaklyn om jou gelaatstreke sag en gebalanseerd te laat lyk. Is haarstyle met 'n sypaadjie sagte kuif of laag wat jou gesig mooi omraam ideaal. Perfek vir 'n natuurlike, stylvolle balans. Ons gebruik vandag die conical wand om sagte waves te vorm waar ek die twist wrap tegniek gebruik om meer dimensie in die hare in te bring en ek doen elke krul in 'n verskillende rigting. Dit was 'n groot plesier om vir Janie Bay by ons te kon hê en sy lyk ongelooflik mooi in haar kleure. Ek hoop julle het almal hierdie video geniet saam met ons. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.